Hallo almal. Ek groet julle vandag in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Ons loof die Here, ons prys die Here vir die wonderlike voorreg om altyd 'n bietjie woord met mekaar te kan deel, vir die voorreg om altyd, hoe kan ek sê, 'n bietjie met mekaar te gesels en vir die voorreg om die hart te kan deel en bietjie hande te kan vat saam met medebroers en susters in die een liggaam van Christus. My liewe broertjie en sussie, soos altyd week in en week uit is die Here so getrou wat die Here soveel wysheid en raad en leiding en wat hy die lamp vir my voete, die lig vir my pad, wat die Here my so versterk in my hart, kom ek vandag weer met 'n paar boodskappe, dit wat op my hart gelê word, wil ek graag vandag met almal deel, en soos gewoonlik bid ek en vra ek die Here ook, dat die Here wat vir my mond sal sit, my tong sal knoop, dat ek net sal spreek, natuurlik wat van hom afkom, en ek vertrou dat elke liewe Christen wat vandag na my luister, of jy 'n dominee, pastoor, leraar, priester, profeet is, of jy 'n gewone Christen kind van God is, dat jy iets sal leer vandag, iets kosbaar sal leer. Ons gesels vandag oor iets wat baie baie sterk op my hart gedruk het, en dit is die misleiding van God se wet en gebooie. My liewe broer en suster, hoe langer ek in die bedieningswerk vir die Here is, hoe langer ek hierdie werk doen, hoe meer besef ek in my lewe hoe mislei mense is, en hoeveel, hoe kan ons dien een God, ons dien een Bybel, of weet, ons dien een God, ons lees een Bybel, maar daar is soveel verskillende interpretaties en leerstellings hier buite, soveel mense word blind en doof gemaak, en word met 'n halwe waarheid bedien, soveel mense word deur valse leerstellings en leermeesters totaal en al mislei, en ja, die woord is hard en duidelik in Jakobus 3:1, dat nie almal moet leermeester wil wees nie, want ons gaan anders te beoordeel word. Ek glo nie ons mense besef partykeer wat 'n groot verantwoordelikheid dit is, as dit kom om hierdie werk te doen, om te spreek nie, daar is soveel krag in jou woorde, en ek wil vandag vir jou sê, dat ons moet verantwoordelikheid begin vat, en ons moet begin dat die Bybel die praatwerk doen. Voor ek begin wil ek daarom maar net sê, dat ek nooi julle uit om die selfone af te sit, en maak vir jou koppie koffie of 'n koppie tee, of kry vir jou glas koring, en trek jou Bybel nader. Ek wil dit hard en duidelik vandag stel, dat ek is niemand se vyand nie. Ek is geen kerk se vyand, geen dominee, pastoor, leraar, priester, profeet. Ek is nie om enige kerk sleg te maak, enige persoon sleg te maak nie, want dit is nie hoe Jesus Christus sou opgetree het nie. Jesus Christus het gespreek, en elkeen het 'n keuse. Net soos daai mense, jy vandag 'n keuse of jy na my luister en of jy inneem wat vandag op jou saad in jou hart gesaai word en in jou hart geplant word. Ek wil vandag vir jou sê, ek is nie daar om geen dominee of pastoor se kerk oor te neem nie. Ek werk vir my Vader in die hemel, en ons almal weet op die einde van die dag dat ons liggame is die tempel van God. En weet jy wat, ons weet almal op die einde van die dag, as ons geestelik deur God se oë kyk, dat ons word deel van die een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, die bruid van Jesus wat 'n geestelike liggaam in die geestesriem is. So ja, ek is nie daar om jou af te breek of jou te verneder nie. Op die einde van die dag gaan jy dit oor jouself bring, wat op die einde van die dag gaan die volle waarheid, die egte suiwer evangelie van God in elk geval geopenbaar word. So as jy deel is van 'n leen, of jy is deel van die blinde leiers, as een blinde ander blinde lei, val al twee in die gat, dan gaan jy jouself op die einde van die dag verneder. Jy gaan die val totaal en al oor jouself bring. Jy gaan saam in die gat val, en mense gaan jou sien vir wie jy werklik is. En dit wat ek vandag vir jou wil sê, ons moet besef en ons moet weet, dat die woord sê, ons moet nederig en sagmoedig wees. As jy eerste wil staan in die koninkryk van God, moet jy bereid wees om te kan dien, om die minste te kan wees. Verstaan, ek kan ook foute maak, ek moet ook my hand kan opsteek en vir die Here bid en vra, Here, as ek fout maak, as ek mense mislei of dwaal, die Here openbaar dit vir my, wys dit vir my uit. Maar ek kan vandag vir julle sê, dit wat ek doen hier buite, dit wat ek spreek, as jy na hierdie video luister of na hierdie voice note luister, weet dat God vir my die sy seën in hand is, al het my die toestemming gegee om dit te plaas. Sy vrug en seën is hieroor, en ek wil vandag vir julle sê, ek vat volle verantwoordelikheid vir dit wat ek op die tafel sit en dit wat ek verkondig. En ja, die woord is hard en duidelik in Matteus 7 vers 21 en 23. As ons daai skrif lees, moet julle weet, ek gaan dit vir julle lees, dat dit op die Christene van toepassing is, op die Christene, ek en jy, ons, luister mooi wat sê die woord hierso,
Nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van die hemel ingaan nie. Dis ons. Ons almal sê, Here, Here, hier is baie mense wat preek in die naam van die Here. Maar net hy, wat die wil doen, van my Vader wat in die hemel is. Wat is God se wil? Natuurlijk die woord van God. Verstaan die Bybel, die wette. Ons gaan nou kyk daarna. Luister mooi, hy vat het verder, vat Jesus het verder, die Seun van God. Baie sal daar die dag vir my sê, Here, Here, het ons dan nie in u naam gepreek nie, deur u naam bose geeste uitgedryf en deur u naam baie wonders gedoen nie. Dan sal ek openlik vir u sê, ek het julle nooit geken nie. Gaan weg van my af, julle wat die wet van God oortree, die wet van God. My liewe broertjie en sussie, dis hoekom ek hierdie leerstelling maak. Die Here het dit ten sterkte op my hart gedruk om dit vandag met julle te kan deel. Jy weet, daar is soveel verdeeldheid tussen Christene. Jy weet, ons dien een, ons aanbid en dien een God, daar is een Bybel, daar is soveel verskillende kerke, daar is soveel verdeeldheid tussen ons Christene, daar is allerlei dwaalleerstelling wat hier buite kan kop uitsteek, en valse profete wat die woord verkondig, wat nooit deur God opgeroep is nie, valse leerstellings, die Bybels wat verdraai word om by mense in te pas, en Satan wat mense natuurlik blind en doof maak, ons sien het hier buite, maar baie, baie belangrik, Wat my aanleiding gegee het om hierdie leerstelling te maak, en ek het vir die Here gebid, 'n persoon het op my pad gekom, of het nou man of 'n vrou is, dit maak nie saak, van waar af hy kom, en wat 'n kerkstelling het, dit maak nie saak, op die einde van die dag, ons is kinders van die Here, en die persoon het vir my gesê, hy is betrokke in 'n kerk, of in 'n gemeente, of een of ander bediening, waar die persoon, die geestelike leier wat voor in die kerk of in die instelling staan, in die bediening, vir hulle leer om die Torah te gehoorsaam. Nou, baie, baie belang, ek wil vandag vir jou sê, jy moet dit kan verstaan, ek kan verstaan en ek stem saam, die Torah moet vir mense geleer word, dit het nie verval nie, ons kom nou daar. Maar hierdie spesifieke persoon het vir my kom sê, dat die persoon wat voor in die kerk staan, of wat voor in die bediening staan, die geestelike lyf, hulle kom leer, die hele volle Torah moet gehoorsaam word. Dit is al die feeste, en al die kosse, en al wat daarmee gepaard gaan. En daarmee bots ek totaal en al. En ek gaan vir julle die rede gee, hoekom ek bots, en die Here wil ook hê, ek moet dit vandag aan jou opdra. Juist omdat daar soveel dwaal is, juist omdat soveel Christene, verdeeld staan teenoor mekaar, en die Here wil vandag hê, of jy dominee of 'n pastoor is, of jy gaan leer het op universiteit, ek is nie om jou af te breek, al wat ek vandag vir jou vra, is vat jou Bybel en luister baie mooi wat ek vandag sê, ek gaan hierdie ding so kort as moontlik hou, hierdie leerstand, dit wat op my hart druk, sodat jy so gou as moontlik kragtige skrifte, ek kan dit ook baie dieper vat, om die waar sê wil ek vir elkeen wat vandag na hierdie leerstelling luister, uitnooi om na my leerstelling te gaan kyk, Jesus se 3 dae in die graf, daar het ek dit baie, baie duidelik, stappie vir stappie, het ek dit oopgebreek, die woord van God, soos die Here my gelei het, maar op een of ander dag, dit is nogal langerig, en ek weet, mense hou nie van lang leerstellings en video's nie, hulle wil kort en kragtige boodskappe, en dis hoekom ek so gou as moontlik, my, dit wat op my hart druk, op die tafel wil sit, op die skinkbord voor jou wil neersit, so gauw as moontlik. So baie, baie belangrik, jy kry die een klomp wat sê die Torah bestaan en jy moet alles totaal en al van die Torah onderhou, maar jy moet ook geloof in Jesus Christus hê, baie, baie belangrik. So die persoon het op my pad gekom en dit het my gedryf om hierdie ding te maak en vir die Here te bid en vir die Here te vertrou dat hy die woord op my mond sal hê, dat ek so gauw as moontlik kragtig die brood op die tafel sal sit wat dit dan betref. En dan tweedens, dan kry ons die type leerstellings, die wat ek noem die genade leerstelling, deur jou geloof in Jesus Christus is jy gered. Daar word absoluut net jou geloof in Jesus Christus maak dat jy hemel toe gaan, maar daar's geen sondebelydenis nie, daar is geen heiligmaking nie, so bevryding vind nie plaas nie, verstaan jy, sondebelydenis vind nie plaas, bevryding vind nie plaas, wat mense van die duisend story lig, die leen na die waarheid, wat jy van die mag van Satan verlos en vry gemaak word, onthou jy het 'n siel, gees en 'n vlees, en vir elke aksie en vlees is daar 'n reaksie op jou siel en gees, soos ek altyd verduidelik, maar daar is 'n geestelike aspek, en jy moet verstaan, dat God geestelike gawes vir elkeen gee, om die werk vir hom te doen, nou baie belangrik, daar's ons werk met soveel mense, wat in hierdie genade leerstelling vastklou, maar hulle is
daar is geen vrug in hulle, geloof en hulle wedergeboorte. Een boom word aan sy vrugte ken, een goeie boom kan die slechte vrugte en een slechte boom ook nie goeie vrugte. Dis hoe Jesus ons kom leer. Baie mense is Christene, maar jy weet wat, as jy kyk hoe doen hulle besigheid, as jy sien hoe oneerlik, hoe lewe hulle, voorhuwelikse seks, homoseksualiteit, moord, verkrachting, betasting, allerhande afgodsdienste, ons weet hoe gaan het hier buitenkant, hierdie wereld is siek, dwellings. Ek kan vir hoeveel mense vandag voorsit, dat ek sê, hierdie ou sê, hy is een Christen, kyk hoe lewe hy. En dit is waar die kaf van die koningskyk word, dit is wat ek probeer bewys deur hierdie genade leerstelling, dat jy moet verstaan jy daar moet, jy moet van die duisternis tot die lig, jy moet breek van die son in jou lewe, waar kom dit in? En dit is waar baie mis, dit is wat ek 'n halwe waarheid noem. Met alle respect, ek is nie disrespectvol teen geen geestelike leier of teen enige kerkinstelling nie, maar op enige dag bring hierdie type valsheid of hierdie halwe waarheid mense tot 'n val. Ja, die woord is jy met jou mond bely met jou hart glo dat Jesus die Christus is die seun van God, het jy die ewige lewe, jy gaan die ewige lewe kry, maar jy gaan 'n verskriklike moeilike pad op aarde loop. Verstaan jy, omdat jy vastgevang is in die ketting van sondes, en dis hoekom daar moord en verkrachting is, dis hoekom mense verdruk word en besteel word, dan verstaan hulle dit nie, hulle verstaan nie, hoekom dit gebeur nie. Ek bedoel, ons dien een genadige God, ons weet hoe hierdie genade leerstelling vir hoeveel jare, vir hoeveel eeuwe al deurkom, wat hoeveel jare wat hierdie genade leerstelling in Suid-Afrika alleen verkondig word, maar kyk hoe lyk ons land. Weet jy wat, ek wil vandag vir elke Christen sê, en vir elke geestelike leier, dominee, pastoor, leraar, profeet, met baie liefde en respect, vra vir jouself, vra, sien die rooi ligte, weet jy wat, 1 plus 1, kom ons by 2 uit, as dinge gaan, soos het die buiten gaan nie, ons moet ons self die vraag begin vra, en ek wil vandag, jy, moet ook die vraag vra, maar anyway, weet jy, daar baie mense, daar is geen krag in hulle geloof nie, daar is een gebrek aan kennis en wysheid van Godse woord, soos ons nou gesien het, volhard in sonde is, hulle weet nie, baie mee, weet julle hoeveel mense kom by my, wat nie weet wat sonde is nie, dis absoluut skokke, hulle weet nie wat sonde is, wat niemand leer het vir hulle nie, wat sien jy sonde, wat sien ek as sonde, wat sien God as sonde, dis 'n probleem my liewe broer en sister, wat God haat sonde, jy sal nooit vir God met sonde behaag jy nooit ooit nie, verstaan jy, baie van hulle verstaan nie die genade, hulle verstaan nie waar die genade vandaan kom, jy moet verstaan waar genade vandaan kom, en dit is nie net, daar is genade, ek weet, dit is onverdiende guns, maar jy moet weet waar kom het vandaan, verstaan jy, Jesus het toch vir die vrou wat op overspel betrap het, onthou, Jesus het onbeperkte gawes van die gees ontvang, hy kon sondes vergewe, hy kon boosheid uitdryf, hy kon alles doen, verstaan jy, maar hy het vir die vrou op overspel gesê, na regte volgens die wet van Moses moes jy doodgegooi geword het met klippe, nou weet jy wat, ek is Jesus, ek is die Messias, die Seun van God, ek geef vir jou genade, gaan uit en sondig nie weer nie, hy het die vraag gesê, weet jy wat, glo net in my, jy gaan hemel toe, weet jy wat, lewe nou maar in onheiligheid en sonde, weet jy wat, dis die stempel wat ek probeer afdruk, dier dit wat ek op die tafel hier gaan sit, en ek pleit by julle om hierdie ding eindtyd te luister, ek gaan so gauw as moontlik pla, dat dit nie een lang leerstelling is nie, jy weet, ek kry bybels wat ek ontvang, wat die julle oud testament sommer uit die bybel uitgehaal is, daar is sekere bybels hier buiten wat versprei word vir mense, dat hulle net die psalms in, en net die nieuwe testament, daar is geen oud testament, ek bedoel, wie gee jou die recht om dit te doen, want ek kan vandag vir jou sê, dan dien ek en jy nie die selfde God nie, want vir God is die hele bybel, van die eerste bladsy in die bybel, tot die laaste bladsy in die bybel, belangrik, en jy kan nie net maak wat jy wil nie, want dis my teken dat jy luister na jouself, jy luister na ander, jy luister nie na die stem van die Heilige Gees nie. My liewe broer en sister, ek pleit by elke Christen kind van God, jy moet huiswerk doen, of jy doen nie vir pastoor is, maak jy saak, jy weet, baie van ons doelies en pastore, jy weet, hulle word ingetrek by die universiteite, en soos as ek een besigheid oopmaak, en ek verkoop potte, panne en borde, as jy vir my wil werk, dan kom sit jy in die raadsaal, en ek leer jou, en ek indoctrineer jou, soos ek wil hê, jy moet praat, soos ek wil hê, jy moet optree, soos ek wil hê, jy moet my product verkoop,
En net so gaan dit in ons kerke. Ek weet van baie geestelike leier dominees wat byvoorbeeld in die NG kerk is, wat nie saamstem met die besluitneming wat gemaak is wat die homoseksualiteit aanbetref nie. Maar weet jy wat, daai mense, daai geestelike leier val onder die vaandel van die NG kerk. Ek bedoel, en hy moet het nou maar net so verkondig. Ek weet van 'n persoon wat geleer het om 'n dominee te wees. En op die einde van die dag, toe hy op die einde van die dag laat groot doop het, was hy uitgeskors uit daai instelling uit. Ek bedoel, weet jy wat, hierdie is nie 'n besigheid nie. Dit is nie 'n besigheid wat jy oopmaak en jy probeer besigheid doen met God se naam nie. Of jy probeer mense indoktrineer soos jy wil hê. Dit moet alles oor God gaan. Dit gaan tog oor God se opinie, nie Kurt se opinie, jou opinie, dominee se opinie, Satan se. Dit gaan alles oor God se opinie. En dit is wat belangrik is, dat jy, as jy 'n dominee is of 'n pastoor, of jy is geseerd om 'n geestelike leier te wees van 'n bediening, geef vir jouself spasie, luister wat ek op die tafel sit vandag. As jy met my verskil, en ek respekteer jou. Maar weet jy wat, miskien kan ek vandag iets op die tafel sit, wat jou van hier af verder vorentoe kan vat, en jy kan begin vra, en jy kan begin self indelf in die woord. Weet jy wat, miskien het daai synode is, of daai universiteite vir jou in 'n rigting ingedwing, in 'n hoek vasgedruk. Dit is hoe jy dit gaan doen, dit is hoe jy moet glo, dit is hoe die woord gelees moet word, en jy moet nou maar net spring. Ek sê vandag vir julle, hier's ek is nie geleerd nie, ek het geen naskoolse opleiding gehad nie, dit wat ek is, en dit wat ek praat, dit wat ek doen, is alles net genade uit God se Vaderhand, uit van bo af, dat alles wat ek praat, en dis hoekom het so belangrik is, dat dit wat uit my mond uitkom, ek praat nie omdat ek jou kerk wil oorneem nie, ek praat nie dat ek jou verneder of jou kerkinstelling wil verneder nie, ek praat omdat ek vir jou lief is, omdat jy en ek op dieselfde pad is, ons wil graag op dieselfde plek uitkom, maar daar is baie verdeeldheid. Vertel, ons dien een God, ons lees een Bybel, kyk hoe lyk het hier buitenkant. Dis 'n gemors, dis 'n totaal en alle gemors, en 1 plus 1 kom hier by mekaar, soos ek altyd sê, as jy staan op die berg Tafelberg en jy kyk na Suid-Afrika met al die kerke, onder wit, bruin en swart, is dit 'n gemors. Mense is geestelik siek hier buiten, doen jouself 'n guns, gaan op Facebook of wat 'n platform ook al, dan gaan kyk jy hoe liefdeloos mense teenoor mekaar handel, as hulle oor 'n saak besluit, kom ons sê oor homoseksualiteit, net oor daai onderwerp, dan gaan sien jy hoe sê hulle mekaar sleg, onder wit, bruin en swart, hoe belerig en kraak hulle en vervloek hulle mekaar, omdat hulle luister na hulle self, na ander en nie, na die stem van die Heilige Gees. My liewe broer en suster, daar is so 'n gebrek aan verdraagsaamheid en liefde tussen ons mense, nie net in Suid-Afrika, Afrika in die wêreld, daar is soveel onverdraagsaamheid, soveel liefdeloosheid, ons moet begin ons harte ondersoek, dis belangrik. Nou, ek wil nie lang doekies omdraai, ek wil nie mense se tyd mors, ek wil net vir jou sê, behou jou konsentrasie, hier waar ek nou met jou praat, luister baie, baie mooi, of jy dominee of 'n pastoor, 'n leraar, priester of 'n profeet is, of jy 'n gewone kind van God is, 'n dogter of 'n seun van die allerheilige God in Jesus Christus se naam, wat glo in Jesus Christus. Ek wil hê jy moet jou oë nou toemaak. Ek wil hê jy moet jou oë toemaak en ek wil hê jy moet sien hoe staan Jesus voor die mense. Hy is die seun van God. Dit wat hy gespreek het, het hy van sy Vader ontvang. En dit is die woorde van Jesus. Maak toe jou oë, luister baie mooi. Onthou, ons praat oor die wette en gebooie. Luister baie, baie mooi. Hoor wat Jesus hier sê. Maak toe jou oë en luister mooi. Matteus 5 vers 17 tot 20. Moenie dink dat ek, dit is Jesus, gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak nie. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle volle betekenis te laat kry. Dit verseker ek julle, die hemel en die aarde sal eerder vergaan as dat een letter of 'n letterstreepie van die wet sal wegval voordat alles volëindig is. Wie dan ook een van hierdie geringste van hierdie gebooie ongeldig maak en die mense so leer, sal die minste geag word in die koninkryk van die hemel. Maar wie die wet gehoorsaam en ander mense so leer, sal hoog geag word in die koninkryk van die hemel. Ek sê vir julle, dis Jesus wat hier praat, as julle getrouheid aan die wet nie meer inhou as die van die skrifgeleerdes en die fariseërs nie, sal julle nooit
en die koninkryk van die hemel ingaan. My liewe broer en sister, ek hoop jou oë is toe en ek hoop jy het hierdie woorde ingeneem. Dis die seën van God. Nêrens in die hele Bybel sal jy skrif kry wat vir jou sê die wet het weggeval nie. Nêrens nie. Nêrens nie. Dis misleiding en dwaalleer omdat een persoon iets verstaan wat hy een skrifie vat en hardloop met dit. Hy verstaan nie wat die woord beteken. Hier sê Jesus vir jou, dit het nie verval nie. Luister baie mooi, ons gaan nou dieper delf. Luister mooi, maak toe jou oë. Luister wat ek vir jou sê. Nog 'n skrif wat die Here vir my gegee het, Romeine 3 vers 20 en vers 31. Luister baie mooi. Daarom sal geen mens op grond van wetsonderhouding deur God vrygespreek word nie. Inteendeel, deur die wet leer 'n mens wat sonde is. So wat daai skrif, daai een vers beteken, as jy die hele wet nou vat en jy gehoorsaam die wet 100%, maar jy glo nie in Jesus Christus nie, gaan dit vir jou absoluut niks beteken. Jy gaan nie in die hemel kom nie. Alraai, so kom ons luister weer daarna. Daarom sal geen mens op grond van wetsonderhouding deur God vrygespreek word nie. Inteendeel, wat doen die wet? Deur die wet leer 'n mens wat sonde is. Onthou jy, staan op Efesiërs leer jy altyd, hoe gaan jy weet wat sien jy as sonde? Wat sien Kurt as sonde? Wat sien God as sonde? Dis hoekom die wet in gebooi is, want dit leer vir jou wat sonde is. Alraai, Bybel aan, dit is een. En dan vers 31, Romeine 3 vers 31, hef ons dan deur die geloof die wet op? Beslis nie. Alraai, beslis nie. Ons laat die wet juis tot sy volle reg kom. So jy moet dit baie, baie mooi verstaan waar Paulus in hierdie rigting trek. Kom, hier's nog drie skriffies wat die Here vir my gee. Romeine 7:1, luister mooi, weer eens sê Paulus dit, julle weet broers, en ek praat met mense wat op hoogte is van die wet van Moses, dat die wet gesag oor 'n mens het, oor 'n mens solank as hy lewe, so die wet het gesag oor 'n mens terwyl hy lewe, verstaan jy, so lank as wat hy lewe, dan Romeine 7:7, wat is dan ons gevolgtrekke, luister baie mooi, dat die wet van Moses sonde is, beslis nie. Inteendeel, ek sou nie geweet het wat sonde is nie as dit nie deur die wet was nie. So jy sal nie geweet het wat sonde is as dit nie die wet was nie. Ek sou byvoorbeeld nie geweet het dat dit sonde is om te begeer nie as die wet nie gesê het jy mag nie begeer nie. Verstaan jy dit is wat ek vir julle sê dat die wet, die gebooie leer vir jou wat sonde is. Dis hoe jy weet wat sonde is in die oë van die Here. Dan Romeine 7 vers 12 gee die Here ook vir my, die wet is dus heilig en sy voorskrifte is heilig en reg en goed. Nou baie baie belangrik, luister baie baie mooi, luister nou baie mooi. Hier's baie misleiding en verleiding wat hier inkom, want dan sê baie geestelike leiers, luister hierso, daar staan die skrif, jy moet die hele wet onderhou, jy moet hom gehoorsaam, die Torah moet geonderhou word, 100%, ok, dit is wat hulle sê, ek stem saam met hulle, maar nie ten volle nie, want daar sekere goed van die wet wat weggeval het, jy moet dit ook sê, en jy moet dit kan verduidelik aan mense, luister baie mooi, drink hy koppie koffie, hou jou konsentrasie, ek is amper klaar, gaan dit nie 'n lang story maak nie, volle wetsonderhouding, kan jou nie 'n plek in die ewige koninkryk gee nie, luister jy baie mooi, as jy nie in Jesus Christus glo nie, kom sit Jesus heeltemal uit die prentjie uit, as jy daai wet van daai Torah, en jy gehoorsaam om 100%, gaan jy nie in die hemel kom nie. Jy moet geloof in Jesus Christus hê. Baie, net Jesus Christus is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie. Alraai, baie baie belangrik, jy moet glo wat Jesus Christus gedoen het. Want as jy net aan die wet glo, die wet verwerp Jesus Christus, want jy kry jou oorwinning, jy kry jou verlossing, jy kry jou jou saligheid deur die wet. Verstaan jy, die wet erken nie vir Jesus Christus nie. Alraai, so baie baie belangrik, as jy net die wet gehoorsaam en Jesus Christus verwerp, sal jy nie in die koninkryk van God kom nie. Maar deur die wet leer ons wat sonde is. Luister baie mooi. Volle wetsonderhouding kan jou nie 'n plek in die ewige koninkryk gee nie. Jy moet in Jesus Christus glo om gered te kan word. Jesus het nie die wet of die profete ongeldig gemaak nie. Hy het gekom om hulle volle betekenis te laat kry. Die wet leer vir ons wat sonde is. Sonder die wet en gebooie sou die mensdom nie geweet het wat sonde is nie. Dis absoluut die waarheid. Die wet leer vir ons wat reg en verkeerd is in die oë van die Here. My liewe broer en suster, ek het jou nou verduidelik. Ek lees Bybels of ek kry 'n Bybel wat nie die Psalms uit die Nuwe Testament, die hele Ou Testament is uitgeruk en dis nie deel van die Bybel, amper sê ek uitgeskeer, maar jy kan dit maar net sowel sê want dit is nie daar nie. Hoe skokkend is dit? Ek wil vandag vir julle sê, luister baie baie mooi.
wat die Heer op hierdie hart van my druk. Luister, die wette gebooie is daar om vir ons te leer wat sonde is. Nou, wat het van die wet weggeval? Toe Jesus in die prentjie kom, wat het van die wet weggeval? Nie alles van die wet het weggeval nie. Sekere goed van die wet het weggeval. Daar is 6 punte. 6 punte, of jy doen die pastoor, leraar, priester of profeet is, luister na wat ek nou vir julle gaan sê, en vat, doen huiswerk, doen self ondersoek, en as jy nie saamstem met my nie, dan respekteer ek jou. Maar ek wil vandag vir sê, vat een bietjie, vat jou skrif, gaan delf daarin, want God geef vir die wysheid, insig, kennis, krag. Al het God my vandag as 'n bytel gebruik om in jou lewe, om jou hart te draai, om self ondersoek, om vir jou die passie en die lust te gee, om in te delf en nie te stagneer in jou geloof nie, om te begin vraag van rond, wat rondom jou aangaan. Dis belangrik, ek dink nie ek is beter as jy nie, ek is nie geestelik hoogmoedig nie, om die waarheid het ek wereldse respect vir elke wat gaan studeer het op universiteit, 7-8 jaar van sy lewe opgeoffer het, om die Hebreeus te leer en die Grieks te leer, maar soos ek vir jou sê, jy kan jouself nie oproep nie, as God jou nie opgeroep het nie, dat jy jouself opgeroep. Vertel jy, daar is 'n groot verskil tussen wêreldse wysheid en hemelse wysheid. Dit is 2 verskillende dinge, maar ek respekteer, ek staan terug, ek is nie om niemand te verneder. Ek wil net hê jy moet jou woord vat en dit wat ek op die tafel sit, dat jy gaan huiswerk doen. Dit is al wat ek na die tafel toe bring. Ek kyk, daar 6 dinge van die wet verval. 6 dinge. Die eerste ene wat geval in die eerste punt is die tempeldiens waardeur die levitiese priesters verrig is. Ons weet daar was 'n tempel gewees, ons vat nie meer diere as sondeoffer vir ons sondes na die tempel toe nie, daar word nie meer diere geslag nie, daar word nie meer bloedoffers aan die Here uitgegiet nie, Jesus het die perfekte offer vir ons geword, Jesus is die lam wat vir ons geslag is. Alright, die tempeldiens in die Ou Testament was vleeslik. Ons weet dat Jesus vleeslik gekom het, sy liggaam opgeoffer het, maar hy is ook geestelik die lam wat vir ons geslag is. Baie belangrik. Vleeslik was dit Jesus self wat aan die kruis is, en geestelik, as ons deur God se oog kyk, is hy die lam wat vir ons geslag is. Hy is ons offer. Verstaan jy, dis hoekom daar 1 middelaar tussen jou en God is, en sy naam is Jesus Christus. Hy is die offer, ons offer nie meer bokkies en sulke tipe goed nie. Dis hoekom ons alles in die geloof doen. Baie belangrik. So die eerste punt is die tempeldiens het tot 'n val gekom wat die levitiese priester verrig het met die offer van bloedoffers. Alraai, punt nommer 1. Punt nommer 2, die verbod op kos het tot 'n val gekom. My liewe broer en suster, Daai geestelike leier sê vir daai mense, die persoon wat op my pad kom, hy moet die hele Torah gehoorsaam, so die verbod op kos, so hy mag nie dit eet nie, mag nie dit eet nie, mag nie dit eet nie, mag nie dit eet nie. Die tweede punt wat geval het van die wet is die verbod op kos, en ek staaf en bevestig dat Jesus alle kos is deur Jesus Christus rein verklaar, en die skrif wat ek, dit wat uit my mond uitkom, moet ek vir jou staaf en bevestig uit die woord van God uit, en dit sal jy gaan lees in Markus 7 vers 18 en 19, ek lees het vir julle, hy sê toe vir hulle so, dan verstaan julle dit ook nie, begryp julle nie dat niks wat van buite af in die mens ingaan, hom onrein kan maak nie, omdat dit nie in sy hart ingaan nie, maar in sy maag, en daarna uit sy liggaam uitgaan. Alright, daarmee het hy alle kos rein verklaar. Alright, baie belangrik, ok, so, dit is nie dit wat in die hart ingaan nie, wat in die mond ingaan nie, dit is wat die hart uitkom. Verstaan jy dit wat, en daar sal die skrif sê hart en duidelik, dat daarmee het hy alle kos rein verklaar. Baie belangrik. Dan gaan ons verder aan, dit is punt nommer 2, so Jesus het alle kos rein verklaar. Baie belangrik, dit is punt nommer 2. Punt nommer 3, die doodstraf is afgeskaf. Jy weet in die Bybelse tyd voor Jesus Christus kom het, as jy homoseksualiteit beoefen het, of jy voorhuwelikse seks, of jy by jou pa se vrou geslaap, of jy was besig met afgodsdienste soos vrymesselary, satanisme, die oproep van voorvadergeeste, rituele, met allerlei ander valse afgodsdienste en valse gelowe hier buitekant, was jy doodgegooi met klippe. Alright. Daar is 35 sondes. As jy daai sondes gedoen het, het hulle jou doodgegooi met klippe. Toe kom Jesus Christus in die prentjie. Jesus Christus, vandat Jesus gekom het, is die genade, daar is goeie vandag nie dood met klippe nie, daar vir jou genade.
So as jy 'n sonde sit van moord of verkracht of homoseksualiteit, is daar genade vir jou, maar die Here sê, gaan uit en sondig nie weer nie. As jy dan van daar weer teruggaan in jou homoseksualiteit, as jy weer teruggaan in Sabbatdag onheilig, as jy weer ingaan met voorhuwelikse seks, wat sê die woord, kom die demoon terug en hy bring sewe slegter, saam met hom. Op die oude dag is jy slegter af as aan die begin. So sal het gaan met slegte mense, sê die woord van God. So baie, baie belangrik, die doodstraf is afgeskaf. Dis punt nommer 3. Vir almal is daar genade. Alraai, enige sonde vergewe behalwe as jy die Heilige Gees laster. So punt nommer 3, die doodstraf is afgeskaf. Daar's genade. Alraai. Baie belangrik. Dan punt nommer 4, die middelaars en tussengangers tussen die mens en God. Baie belangrik. Daar's net een middelaar tussen jou, my, ek, enige ander persoon. Daar's een middelaar tussen die mens en God. En sy naam is Jesus Christus. Nou nog maak baie mense die fout om agter mense aan te hardloop. Dominees, pastore, leraar, priester, profete, apostels, priesters. Jy kan dit nie glo nie. Hulle luister na mense, nie na God se Heilige Gees nie. Vertaai baie aan by die skepping in plaas van die Skepper. En dis hoekom hulle geen verhouding het nie, want hulle stel hulle geloof en vertrou op 'n dominee of 'n pastoor of 'n profeet en of 'n apostel of 'n priester. Daar's net een middelaar tussen jou en God. Jesus het die prys betaal aan die kruis sodat jy daai verhouding van God kan ontvang. Verstaan jy, dieselfde Heilige Gees wat oor Moses uitgestort is, oor Elia, Jesaja, Jeremia, Esegiel, Jesus, Paulus, Petrus, daai selfde Heilige Gees word in jou lewe ingestort en jy moet daai selfde verhouding met God hê. Dis hoekom Jesus die prys betaal het. So die vierde punt wat geval het is die middelaars, die tussengangers. Verstaan jy, daar's nie meer middelaars. Jy het een middelaar tussen jou en God en sy naam is Jesus Christus. Ja, God sê in sy woord in 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11 dat hy seën ons met verskillende geestelike gawes. En dis hoekom jy kry gawes van die Gees en ons moet bekaam ons jy die gawes verniet ontvang, die geestelike gawes. Ons moet mekaar bedien. Verstaan jy, dit verniet ontvang, jy moet mekaar kan verniet bedien met jou geestelike gawes. Dis waar die een liggaam van Christus inkom en dit is goed wat baie, baie min geleer word binne ons kerke. In die meeste kerke staan een ou voor in die kerk, hy gee woord, daar word geloof en geprys en gesing, almal stap in die kerk en almal is reg vir die volgende week wat voorlê. Ja, ek kan vandag vir jou sê, dis hoekom die Sabbatdag ook daar, sodat ons saam kan by 'n kerk uitkom, die gemeenskap van die heiliges kom by kerke by mekaar, en daar moet ons mekaar kan bedien met ons verskillende geestelike gawes, soos ons gelei word deur die stem van die Heilige Gees, maar dit vind natuurlik nie in ons kerke plaas nie. Maar kom ons gaan verder aan, so die middelaars tussen jou en God, dit is byvoorbeeld die Koert, vertaan jy Koert, Jesus en dan God, jy het een middelaar, sy naam is Jesus Christus. So die hele middelaar situasie word uitgesny. Ons moet mekaar bou in die kerke en God seën mense met wysheid om die woord van God te verkondig en elkeen van ons gaan verantwoordelikheid vat vir die werk wat ons doen. Maar op die oude vyfdag moet ons mekaar kan bedien met ons geestelike gawes. Dis hoekom staan of Jesus altyd sê, maak nie saak wat hom Angus Baggin sê nie, maak nie saak wat jou dominee, jou pastoor, leraar, priester, profeet praat nie, maak nie saak wat Koert praat nie, jy moet in jou kamer kan ingaan en vir die Here sê, Here, Koert het vandag dit sê, of om Angus het dit, of my dominee het vandag dit gesê, Here, kom dit van jou af, daai verhouding in jou gees en jou hart moet daar wees, sodat die Here is die lamp vir jou voete, die lig vir jou pad, dat hy vir jou wys, wat is die waarheid, wat is 'n leuen, wat is 'n halwe waarheid, verstaan jy, dis hoekom daai verhoudings, ek werk met baie Christene wat glad nie daai verhouding met God het nie. Hulle is lief vir die Here, hulle bid vir die Here, hulle ken hulle Bybels, maar hulle het geen persoonlike kontak met God. Onthou die woord sê, my skape sal die herder se stem kan hoor. Dit staan in die Bybel om die boek vol te maak. Jy moet met die Here in jou gees en jou hart kan praat. Dit is baie, baie belangrik. So nommer 4, die middelaars en tussengangers tussen die mens en God. Daai middelaars het weggeval. Dis nou net tussen jou en God, Jesus Christus. Die vyfde punt wat weggeval het van die wet is die besnydenis. Die besnydenis vind nou in ons harte plaas. Alraai, baie, baie belangrik. Ons doen nie meer besnydenis nie. Verstaan jy, dit is een van die punte wat weggeval het van die wet. En dan punt nommer 6, in die Ou Testament was die Jode God se verbondvolk, ons almal weet dit. Deur Jesus se oorwinning aan die kruis is 'n geleentheid vir almal geskep om deel van God se volk te word. Baie belangrik. In die Ou Testament het God 'n vleeslike verbondvolk gehad, die volk Israel, en in die Nuwe Testament het Jesus die tafel vir ons almal kom gelyk maak om deel van God se volk te word. Jesus is deur sy koms en deur sy oorwinning aan die kruis 'n geestelike volk
Dit is nou 1 Korintiërs 12 vers 31. Dit is die een lichaam van Christus, die bruid van Jesus, een geestelike lichaam in die geestesrealm. Vertel jy, Jesus het deur sy komst en deur sy oorwinning aan die kruis een geestelike volk geskep waarvan enige persoon wat in hom glo ook deel kan word. Maak nie saak wat die kleur hy of sy, maak nie saak wat die kleur die persoon, maak nie saak wat die taal hy praat nie, maak nie saak of hy man, vrou, vir kind is nie, maak nie saak waar hy bly nie in Israel, Nieu-Seeland, Australië, Engeland, Amerika, Suid-Afrika, verstaan jy, as jy met jou mond bly, met jou hart glo, Jesus die Christus, die Seun van God is, ontvang jy die Heilige Gees, word jy deel van die een lichaam van Christus. Het is baie, baie belangrik dat jy dit sal verstaan, dat as 'n Israel, 'n Jood, as hy tot bekering kom, wat die Gees ontvang hy, die Heilige Gees. En as jy wit mens is, jy is 'n boer, jy praat Afrikaans, jy is 'n man, vrou, vir kind, maar jy het 'n wit vel, jy is 'n boer, as jy tot bekering kom, wat die Gees ontvang jy, die Heilige Gees. As die Zulu daarso in KwaZulu-Natal, as hy tot bekering kom, dan sê hy het 'n blas vel, en of hy 'n man, vrou, vir kind is, maak nie saak nie, maar as hy Zulu is, en hy het so blas bruin vel, en hy gee sy hart vir Jesus Christus, wat die Gees ontvang hy? Die Heilige Gees. Selfs met die Kosas, daarso in Oos-Kaap, of hy 'n man, vrou, vir kind, as hy in Jesus Christus glo, om aanneem as verlos, wat die Gees ontvang hy? Die Heilige Gees. Verstaan jy? By God gaan dit nie oor vlees, God is Gees, ons moet God in Gees aanbid. Verstaan jy, dit gaan oor wat in die hart aangaan, en as jy die Heilige Gees ontvang, word jy deel van die een lichaam van Christus, en is jy my medebroer en sister in die Heere Jesus Christus. Dis hoekom Jesus gesê het, in Matteus 12 vers 46 tot 50, wie is Jesus sy moeders, wie is sy broers, wie is sy sisters, allemaal wat die wil van God doen, baie, baie belangrik. Verstaan jy hoe werk dit? So, baie, baie belangrik, allemaal is welkom. En dis hoe jy moet dit kan verstaan, as jy dier jou oog kyk, tunnelvisie dier jou eie oog, gaan jy dit nie verstaan nie. Maar as jy dier Godse oog kyk, verstaan jy dat jy ontvang die Heilige Gees as jy in Jesus Christus glo. Kan die Heilige Gees sien? Nee, jy kan nie. Maar as jy hom ontvang, maak jy saak wat die kleur jou vel, wat die taal jou pa, maak jy saak waar jy bly nie, word jy deel van die geestelike volk van God, die een lichaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, die bruid van Jesus, ek noem het die geestelike volk van God, wat enige persoon, maak jy saak wat die kleur sy vel is nie, maak jy saak wat die taal jou praat, man, vrou of kind, waar hy homself bevind op hierdie aardbol nie, as hy sy hart vir Jesus Christus om aanneem, glo dat hy die Seun van God is, die Messias, Immanuel God by ons, ontvang jy die Heilige Gees, want nou as jy geestelik kyk na hierdie wereld tans, soos ons lewe, is daar twee koninkryke wat teen mekaar bekleid, teen mekaar bots, Godse koninkryk, Jesusse koninkryk, en Satan, die Antichrist, verstaan jy, die twee koninkryke, dis wat in gees gebeur, baie belangrik. So, dit baie belangrik dat jy sal verstaan wat vandag aan die ander kant van hierdie leerstelling sit, dat die wette het nie totaal en al verval nie. Hier het ek vir jou 6 punte gee wat geval het. Ek sê dit weer, die tempeldienst wat hier die Levitiese priester verrig is, dis punt nummer 1, die verbod op kos, die doodstraf, die middelaars tussen mens en God, dit het deeltemaal weggeval. Punt nummer 5, die besnijnis, en dan nummer 6, in die Ou Testament, onder die eerste verbond, of die ou verbond, was die Jode, die Israelite, die Jode was Godse verbondsvolk gewees, die Israelite, ons wat boere is, of Engelse, of Zulus, ons is nie Jode, verstaan jy, ons is vreemdelinge, maar God onder die ou verbond was die volk Israel, Godse verbondsvolk, kyk het vleesig, want dit was vleesig gewees, en die, onder die nieuwe verbond, wat dier Jesus' bloed beseel is, het Jesus die tafel vir ons allemaal kon gelijk maak, en Jesus het Godse koninkryk aarde toegebring, God is Gees, ons moet God in Gees aanbid, en dis ook om dit so belangrijk is om te verstaan, dat elke persoon, wit, bruin of swart, wat in Jesus Christus glo, die Heilige Gees ontvang, en dan deel word van hy een lichaam van Christus, en 'n boom word aan sy vrugte geken, verstaan jy, jy moet God met mond en hart kan aanbid en dien, verstaan jy, jy kan nie sê, jy is een Christen in jy lewe en son, en dan is daar een probleem met jou, dan is jy hypocrite, verstaan jy, en daar, en jy moet bekeer, jy moet jou lewe herken, jou sones herken, bille en daar vanaf distansieer, so baie, baie belangrik, dat jy dit sal verstaan, wat van die wette verval is, so die 10 gebooie in die wette sal altyd daar wees, om vir jou te leer, wat sonde is, baie, baie belangrik, en natuurlijk, as jy jou lewe vir die Here gee, moet jy jou sones erken, dit is nie net, ek glo in Jesus Christus, en nou gaan ek hemel toe, waar kom heiligmaking in, waar kom wedergeboorte in, ek bedoel, waar kom sonde bly, en Jesus sê dan self, in 1 Johannes 1 vers 8 en 9, God is getrou regver, dit wat jy met jou mond belei, hy sal jou belydenis aanhoor, jou vergewe, jou skoon was van alle ongeregtigheid, enige sonde vergewe, behalwe as jy die Heilige Gees laster, jy sien sonde belei is in bevryding loop hand aan hand, dit is geestelike gawe, dis hoekom
Onderscheiding van geest, een van die 9 gaves van die geest is volgens 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11. En dit is wel baie groot probleme lê in ons kerke. Daar word die sonnebelijdenis gedoen, daar word die bevrijding gedoen. Om die waar sê, weet mense nie wat die sonne, wat niemand leer hulle dit nie. En dit is waar die probleem is. Ek praat met die hart vandag van omgee liefde. Ek is nie om jou voor te sê, of jou kerk oor te neem, of jou slecht te maak. Jy gaan op jou vandag dit oor jouself bring, as jy nie hoor nie, as jy nie luister wat na jou kant toe kom nie, gaan die valsheid geopenbaar word, al roep die klippe dit uit, maar die waarheid sal altyd seëvier, en God is lief vir ons, hy is genadig, hy is ryk aan barmhartigheid, grote genade, niks maar niks, kan ons van die liefde van God skyn, baie belangrik, God waarskie allemaal vandag wat na my luister, weer eens, hy is te mooi, oor die ongepaste deelname aan nachtmaal. Ek sê julle nou, is hoeveel mense wat nachtmaal gebruik, maand in een maand uit, en wat ook al, daar word die sonnebelijdenis gedoen, daar word die bevrijding gedoen nie, luister, ondersoek jou hart, dis wat hierdie skrif sê, ek gaan dit nou vir julle lees. Ons kerke, ons gemeentes maak ons eie mense dood, hoor wat ek vandag sê, dit klink hard, dit klink so ongevoelloos, luister wat die skrif sê, wat ek nou geloof, ons kerke, ons gemeentes maak ons eie mense dood, ondersoek jou hart, dis wat die woord van God ons leer, ek lees het vir julle, 1 Korintiërs 11, vers 28 tot 31, ek is amper klaar, maar elkeen moet eers homself ondersoek, voor hy van die brood eet, en uit die beker drink, want hy wat eet en drink, sonder om te besef, dat dit die lichaam van die Here is, bring daardeur 'n oordeel oor homself, luister nou mooi, daarom is daar baie swakkes, en siekes onder julle, en sterf daar baie van julle, dis christene wat Paulus hiervan praat, as ons onsself vooraf reg ondersoek het, sou ons nie onder die oordeel van God gekom het, of oor die oordeel gekom het nie, jy sien my liewe broer, sister, jy moet verstaan waar oor die Bybel gaan, jy kan nie net, weet jy, as glo in Jesus Christus, drink nagmaal, eet nagmaal, daai bloed het gevloei tot wat? Vergeving van sondes, en wat die sonde is, wys vir my, ek bedoel, as 'n ou iemand doodgeskiet het in die apartheidsoorlog, moet hy na jou toe kan kom, en hy kan sê, weet jy wat, die woord sê, ek mag nie moord pleeg, weet jy wat, ek bely daai sonde voor die Here, want die woord sê, ek mag nie moord pleeg, ek is jammer daaroor, Here, ek pleit in Jesus Christus, ek is jammer, ek het mense doodgemaak, of ek het 'n aborsie gehad, of ek het iemand vermoor in die plakkerskamp, of die Kaapse vlakte, in 'n dorp, of 'n stad, op 'n plaas, Here, ek is jammer daaroor. Dat is daar genade, want die woord sê enige sonde vergewe, behalwe as jy die Heilige Gees laster, die woord sê, daar sit een wat goed is, dis die Vader wat in die hemel is, maar as jy die sonde belyd in vlees, en elke aksie in vlees is daar een reaksie op jou siel en geest, toe jy die sonde doen, dis die sonde wat tot die dood toe geleid, in die oud Bybelse tyd, voor Jesus Christus kom het, as 2 of 3 getuies het gestaaf en bevestig het, hulle jou dood gegooi met klippe, dis die sonde wat tot die dood leid, dis een van die 35 sondes, toe jy dit doen, toe maak jy siel en geest een deurloop vir Satan, nie net om jou aan te val nie, maar om deel van jou lichaam te word, siel en geest, en dit wat, daai sonde moet bely word, en as jy dit klaar bely, die Here vergewe jou, maar jy moet bevry ontvang, want jy moet siel en geest verlos word, van die reg wat daai boosheid in jou lewe, dan sê die Here, as jy dit alles klaar gedoen, die Heilige Geest maak jou vry in gebed, dan bid ons vir die Here, hy maak jou verlos en vry, dan sê die Here vir jou, gaan uit, en sondig nie meer nie, dit is so verskriklik belangrik, en dis hoekom luister baie mooi, dat daarom is daar baie swakkes en siekes onder julle, en sterf daar baie van julle, as ons ons self vooraf reg geondersoek het, sou ons nie onder die oordeel gekom het nie, baie belangrik, ek sê nie, jy gaan nie hemel toe nie, maar ek kan vandag vir jou sê, jy gaan een verskriklike moeilike pad stap, omdat Satan recht in jou lewe, en jou siel en geest, as jy totaal en al in die mag van duisternis, in die ketting van Satan vastgedraai, en omdat jy vleese kyk, en nie dier Godse oog kyk, jy dit nie verstaan die geestelike aspek nie, verstaan jy nie, hoekom al die moorde, en verkrachtings, en diefstal, en verdrukking, en al die land lyk soos het lyk nie, want jy verstaan nie, want jy kyk alles in vlees, jy verstaan nie goed nie in geest nie, en dit is waar die stem van God in kom, dis die verskil tussen hemelse wysheid, en aardse wysheid, verstaan jy, wereldse wysheid, en hemelse, dis 2 verskillende dinge, en daar is een verskil om na God te luister, en dit is ook vir jou sê, dit waar een kritieke fout in die kant van ons kerke gemaakt word, met alle respect, nou die gevolgtrekking, die wet en gebooie sal altyd daar wees, om vir ons te leer wat sonde is, Jesus het vir ons die genade tafel toegebring, jy moet bekeer, erken, bely en distansieer van alle sondes in jou lewe,
En dit moet je bewys met daar wat bij jou bekeer pas. Je kan niet volhard in sonde. God haat sonde. Je zal nooit voor God met sonde behagen. Deur jou sondes te bely, sal jy genade van God ontvang. Bevrijding is kritiek en baie belangrik. Vir elke actie in vlees is daar een reactie op jou siel en geest. Je moet verlos en vrygemaak word van die geestelike ketings en bindings wat Satan oor jou lewe het. Dit is ook hoekom onderskeiding van geest een van die 9 gawes van die geest is, van die Heilige Geest is in 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11. Petrus bevestig aan die lesers dat daar dinge in Paulus' briewe is. Dit is nou Petrus wat praat oor Paulus' briewe. Petrus bevestig aan die lesers dat daar dinge in Paulus' briewe is wat moeilik is om te verstaan. Oningeligte en onstandvastige mense gee daaraan een verkeerde uitleg. Ons sien het in die kerk, ons sien hoe mense mislei word. Die geloof in Jesus Christus maak jou los van die bose gevangenskap wat die sonde bring. Bekering is kritiek en baie belangrik, die uiteinde van die sonde is die dood. God red mense sonder dat hulle dit verdien, is onverdiende guns. Mense wat in sonde gesterf het of wat in sondes volhard het, verdien die dood deur hulle opstandigheid, ongehoorsaamheid en disrespect teenoor die Here en sy woord. Maar deur Jesus se oorwinning aan die kruis kom eis die Vader op wat aan hom behoort. Sy genade is onbeskryflik groot. God het deur Jesus se oorwinning aan die kruis genade gebring vir elkeen wat daarna soek en hom aanneem as verlosser en saligmaker van hulle lewe. Hy is immers die skepper van hemel en aarde. Al wat jy hoef te doen is om te bekeer en te glo in Jesus Christus. God sal die res doen. Onverdiende guns, seën en genade kan net van Jesus Christus ontvang word en geen ander geloof in my liewe broer en sister, net in Jesus, hy is die weg, die waarheid in die lewe, niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie, van geen ander valse gode nie. Jesus is genade, Jesus se genade is ook glad die lisensie om in sondes te volhard, nie baie belangrik, of in sondes voort te leef nie, vir God gaan alles oor gehoorsaamheid. My liewe broer en sister, ek is klaar. Dit is wat ek op die tafel wil gesit het vanoggend. En jy kan het vat en jy kan het verder vat vandag. En as jy nog diepere inligting nodig het, gaan kyk na my leerstelling, Jesus se 3 dae in die graf. Kyk hoe die Heilige Gees daai woord aan my oopgebreek. Dit is altyd bietjie lank. Ek weet my goed is lank. Maar as jy tyd maak, al deel jy daai leerstelling in 3 en jy vat stappie vir stappie daardeur, gaan jy soveel, jy gaan so leer en God gaan die woord van God oopbreek vir elkeen van ons. My liewe broer en suster, dink vir jouself, God is liefde en God is genade en al die mooi goed wat hulle altyd praat. Hoeveel van ons het geliefdes in die hospitale wat tans daar lê wat doodgaan aan kanker of wat in COVID die virus vasgevang is in die hospitaal? Hoeveel van ons het geliefdes verloor? Hoeveel van ons geliefdes is vermoor en verkracht en besteel? Kyk hoe word ons verdruk. Kyk hoe word ons besteel. Kyk hoe siek is ons land. Kyk hoe korrup. Kyk hoe val alles uit mekaar. Hier is absoluut niks wat vooruit gaan nie. Dink jy dit is Godse perfecte wil en plan vir die mens? Wil jy vir my sê dat hoeveel jare na Jesus aan die kruis gesterf het, is dit Godse perfecte wil en plan vir die mens? Verstaan jy 1+1 kom ons nie by 2 uit nie. En dit wat ek vandaar vir jou vraag. Ek wil jou nie, ek vat nie hamer en ek slaan jou in die richting nie. Ek sit hierdie, ek sit dit wat op my hart lê vandag op die tafel. En my uitnodiging aan jou wat aan die ander kant sit, is om huiswerk te gaan doen. Gaan doen self ondersoek, al is jy dom nie, al is jy pastoor. Hoor wat ek vandag vir jou sê, jy moet die woord, jy moet die Bybel goed en reg verstaan, en baie, baie belangrik, jy moet met God 'n verhouding kan hê, want ja, die Bybel praat met jou, maar die stem van God breek daai Bybel op, en God is die lamp vir jou voet en die lig vir jou pad, hy lei jou, en hy breek die woord vir jou op, en hy bring dit na die tafel toe. My gebed vandag, dat die Here jou hart ontvanklik sal maak, en daai saad wat nou in jou hart geplant is, en die Here daai saad sal behoed, bewaar en beskerm, kunsmis en water gooi, en daai lande sal inoes, as die saad ryp. Ons gaan doen huiswerk, en pas op vir die misleiding. Hier is baie mense, wat praat in die naam van die Here, en optree in die naam van die Here. God het hulle nooit opdrag gegee, God het hulle nooit opgeroep. Ja, hulle doen het al, hulle is lief vir die Here, maar hulle raak oor gretig, hulle raak oor ywerig, en hulle sê en doen ding in die naam van die Here, sonder dat God hulle opdrag gegee het. En ja, dis 'n sonde wat jou in die hel kan laat beland. As jy in die naam van die Here praat, en God het jou nie opgeroep of jou die toestemming gee nie. Deuteronomium 18 vers 20 tot 22. As jy dit in die ou Bybelse tyd gedoen het, 2 of 3 getuies het gestaaf en bevestig het hulle jou doodgegooi met klippe. Vandag is daar vir jou ook genade. Of jy profeet is en of jy dominee, pastoor, leraar, priester, profeet, waar jy jouself ook al bevind,
Dat is genade. Als jij vandaag hier naar mij zit en luistert, God heeft jou nooit opgeroepen. Je hebt geen bewijs in je hart dat God jou opgeroepen heeft. Je hebt gezegd: dit is wat jij van mij gaat doen. Jij kan niks staaf en bevestigen aan die woord van God. En wil ik vanaf zeggen: je is heel moeilijk op die verkeerde pad. Je is op die verkeerde plek. God wil jou noord en jij is op pad oos. En terwijl jij in ongehoorzaamheid handelt en probeer zelf God speel, net Satan jou 100% waar je wil heen, want het jou vastgevangen ketens. Want hy die woord sê, as jy jouself nie kan verloor, kan jy Jesus Christus nie volg nie. Nou, as jy in jouself gesterwe het, dan is jy mos 'n instrument vir God. God is in die hemel, hy vul jou met die Heilige Gees. Waar kry jy opdragte vandaan? Jy kry opdragte van die Heilige Gees af. Dis waar jy jou opdragte kry. Baie, baie belangrik. Jy is Godse instrument, nie God jou instrument nie. En dis baie, baie belangrik. Jy moet jou opdracht van die Here af kan ontvang. Jy moet het toets in jou hart, in jou gees, of het van die Here afkom. En dan moet jy automatisch geloof in jou voete sit en doen wat die Here jou sê, en daar sal vrug en seën wees. Maar as jy uitbeweeg en dinge sê en doen en nie aangaan, en die Here het jou nie opdracht gee, wil ek vandag vir jou sê, jy is op die verkeerde plek. Jy is totaal en al op die verkeerde plek. En jy is eindelijk op die einde van die dag deel van die probleem. Want jy maak het moeilik, jy verdeel die kerk, en daar is afgunstig, en daar is verdeeldheid, jy vertrap, elke stikkie van ons geloof word vertrap, en uit mekaar uit geruk. Dit is tyd dat ons Christene sal begin stil bly, en toelaat dat die Here die praatwerk doen. Hier is te veel mense wat praat hier buiten, wat dink hulle self God, wat luister na hulself en na ander, want het gaan oor besighede, kerk het en besighede verander. Dit is tyd dat ons terugstaan en sê, weet jy wat, nou gaan ek my mond hou, en ek gaan dat die Heilige Gees die praatwerk doen. Ons sal daar moet kom. En terwyl ons die dag kom nie, is hoogmoed, eie ek en trots, ons grootste vijand. Die me, myself en I is die grootste vijand. En dis ook hier praat ek. Ek volg geen kerk aan nie, ek probeer nie jou kerk oorvat nie. Ek spreek wat die Here op my hart lê. En ek reik uit na buitenkant toe. En ek glo in my hele hart, met my hele siel, my hele verstand, met al my krag. Dat wie ook al hierdie boodskap moet sien, daai boodskap sal ontvang. God lei hulle, versterk hulle. Ek saai nie uit nie, ek adverteer nie, ek vertrou vir God. Weet julle hoeveel mense kom op my pad, omdat hulle my naam op Google byvoorbeeld sien? Verstaan, wat hulle intik daar, bevryding, en dan kom hulle op my pad, en hoe die Here daai mense oprig. God is in beheer van alles, en die kerke kan jou blok, die regering kan jou probeer blok, op die einde van die dag, die duisternis sal die lig nooit ooit uitdof nie. Dit wat binnen ons is sterker as die van die wereld, 1 Johannes 4:4, en die gees wat Jesus uit die dood het opstaan, daai gees lewe binnen ons, en ons moet bou in mekaar se lewe. Ek is nie om mense weg te stoot van die Here, maar eerder nader te trek. Ek is niemand se vyande nie, maar ja, jy moet begin luister. Almal van ons moet begin luister wat die Here sê, want as jy nie wil luister nie, jy kan ook jou hande opsteek en sê, ek maak ook foute, of miskien is ek verkeerd nie, dan wil ek vandag vir jou sê, dit is die kenteken van disipelskap, om nederig en sagmoedig te wees. En weet jy wat, ek nie, maak niemand sleg nie, want die woord sê Matteus 18 vers 15 tot 17, as ek een probleem met my broer het, leer die woord vir my, ga na hom toe, ga praat met hom. As hy nie wil hoor nie, vat 2 of 3 getuie saam met jou. As hy nog steeds nie wil hoor, vat hom na die gemeente toe. En as hy nog steeds nie wil hoor, behandel hom as een heiden, as een tollenaar. En ek kan vandag vir jou sê, ek beweeg net uit wanneer God vir my opdracht te gee. Maar hier waar ek hierdie boodskap bring, doen ek dit in volle geloof, in volle gehoorsaamheid. Mag die Here se seën oor hierdie boodskap wees. Gaan doen huiswerk. Gaan doen huiswerk. Vat jou Bybel, doen self ondersoek, kyk. Moenie net alles glo wat jy sien en hoor hier buite. Daar is 'n duiwel. En soos die duiwel jou geestelik kan aanval, so kan hy ook deur mense manifesteer. Hy kan deur jou dominee, pastoor, leraar, priester, profeet. Hy kan deur enige mens manifesteer. Moet nooit die mag van Satan onderskat nie. Nooit. Baie mense het dit gedoen. Baie het gesneuwel. Pas op. Hy slinks, hy kom soos 'n dief nie, soos 'n engel van die, soos 'n bring die op soek na iemand om te verslind en te verskeer. Soek die waarheid op. Klop, maak op jou hart en Jesus Christus sal inkom. Nader tot God en hy sal homself te jou laat vind. Soek die aangesig van die Here, luister na die stem van God. Vertel, my skape sal die Here se stem hoor. Jy moet in jou gees, in jou hart, in die gees met God kan praat. Dit is verskriklik belangrik. Mag die Here se onbeperkte guns, seën en genade oor elkeen van julle wees. Dankie vir die voorreg om hierdie brood, om hierdie boodskap te breek. Mag die Here se seën daaroor wees. Mag die Here jou hart aanraak. Alle seën en vrede word vir almal toegewens. Ons gesels gou weer in Jesus Christus se kosbare naam. Amen.